Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom by die oordeenking. Ek kuier weer hierdie week saam met julle, so is my lekker om hier te kan wees. Ek sê dit altyd, maar dit is regtig my lekker om hierdie te kan doen en saam te kan groei en deel saam met julle. En ons is besig om te kyk, wat is dit om 'n geesvervulde volgeling van Jesus te wees? Hoe is ons gees vervuld? Watse karaktereienskappe is daar van die gees binnen my en jou en hoe kan ons dit sien elke dag? Kom ons lees saam Handelinge 5 vers 3 tot 4. Petrus sê toe, Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal? Jy het vir die Heilige Gees gelieg toe jy deel van die geld teruggehou het. Die grond was joune om te verkoop of nie. En selfs na jy dit verkoop het, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Hoe kon jy so iets doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. En soos ons ruk terug genoem het, dat die Heilige Gees bring die waarheid in ons uit. Jesus het gesê, as ek 'n raadgewer stuur, sal hy die waarheid aan die lig bring. En hier word Ananias deur Petrus gekonfronteer, wat sê, Ananias, jy het geweet wat is die waarheid. Want wanneer die Heilige Gees jou vul, wanneer jy Jesus aanneem as jou saligmaker en verlosser, dan is die Heilige Gees met jou en ons weet goed wat is reg en wat is verkeerd. Maar partykeer jok ons vir die Heilige Gees. Ons jok vir God. Ons weet, die Heilige Gees is besig om ons te sê, moenie hierdie ding doen nie, jy doen nie regte ding nie, maar dan kies ons die wêreldse manier. Ons kies 'n manier wat teen God gaan en dis wat Petrus aan Ananias mee konfronteer. En vandag moet ek en jy mee gekonfronteer word. Waar is jy besig om teen die Heilige Gees te kies? Want 10 uit 10 keer gaan dit nie goed uitwerk nie. Ek kan jou beloof, dis 'n waarborg wat jy kan hê in die lewe, dat wanneer jy teen die Heilige Gees kies, dan wanneer hy vir jou sê, pas op vir hierdie, moenie daai doen nie, dis nie reg nie, en jy kies teen dit, gaan dit nie goed uitwerk nie. So vandag wil jy nie miskien net 'n bietjie sit en weet, oeg, daar het ek verkeerd gedoen, en nie om in skuld te gevoel en sak en as te gaan sit nie, maar om reg te maak, om te sê, Here vergewe my, en dan die volgende besluit, 'n beter besluit te maak. Die volgende keer wanneer die Heilige Gees jou help en jou raadgewer is, te luister, en te sê, dankie dat jy my help, en dan die regte besluit maak. So, waar jy vandag besluite moet maak, by die werk, of sommer by die huis, of met alledaagse dinge, jy weet wat's reg, jy weet wat's verkeerd, kies om te luister na die Heilige Gees. Kom ek bid saam met jou hieroor. Here, dankie dat ons vandag saam kan sit, en ons weet daar's hierdie tweestryd binne in ons. Want ons weet wat's reg, en ons weet wat's verkeerd, maar partykeer wil ons dit wat verkeerd is, wil ons dit reg dink, en reg redeneer, en in aardse maniere, maar dit veroorsaak konflik. En ons wil vandag kom vra dat Jy ons sal help om gehoorsaam te wees in die Heilige Gees, dat wanneer ons daai stem hoor, daai gevoel weet van hier is die pad om te gaan, laat ons dit sal volg, dat ons nie sal huiwer nie en nie teen U kies nie. Help ons hier in Here, want net U Heilige Gees kan vir ons hierdie deursettingsvermoë en hierdie dissipline gee. Vergeef ons vir die kere wat ons teen U gekies het en dankie dat U op 'n liefdevolle manier vandag ons kom herinner dat U ons raadgewer is. Die Heilige Gees ons wil help deur besluite en dinge wat ons elke dag moet doen. Ons dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en gaan nou en gaan maak regte besluite. Luister wat die Heilige Gees vir jou sê, hierdie is nie die regte pad nie of daai een praat nie nou die waarheid nie en maak die regte besluite. Lekker dag en ons kuier môre verder. Totsiens.